Garden World kwekerij in Johannesburg is al bekend voor hulle prachtige skoutuine wat hulle elke jaar bou om voor die publiek te wijs. En hierdie jaar gaan verseker dieselfde wees. By my in die atelier is JJ van Rensburg om meer oor die skoutuine te vertel. Môre JJ. Goeiemôre. Wat beplan julle vir hierdie jaar se skoutuine? Wie sê, het is eintlik baie moeilik om nou al vir jou te sê, want hierdie eiertjie is nou gelê en nou wag ons vir hom uit te broei. Al die landskapeerders is besig daarmee, maar nou kan jy net dink met 'n tema soos Nature's Bounty. Dit wat ons van die natuur af kan kry, kan die mens net dink watter ongelooflike idees daar voor een dag gaan kom. Jy het nou die tema genoem, hoe besluit julle op die tema elke jaar? Dit moet altyd inspirerend wees, dit moet altyd interessant wees, dit moet kreatief wees, dit moet mense die kans gee of die kans gun om regtig vrye teels te hê, om te doen wat hulle kan doen en tot hulle beste die hele skout aan mekaar te kan sit of die hele tuin aan mekaar te kan sit. So, dis nie dat ons op 'n definitiewe tema of jy probeer vashok nie, ons probeer vir jou sê, right, gaan met dit. Wat is die reëls? Jy sê nou, jy wil nie mense vashok nie, kan mense net uitrafel en hulle pas net uitleef, of is daar verskeie reëls waarby hulle moet bly? Tot 'n mate wil ons hulle moet bietjie uitrafel, want dan kry mense se ware klere. Jy weet, ons wil regtig vir die mense daar buite kan wys, wat is die extremes wat 'n mens eintlik kan doen? Wat is die uiterstes wat 'n mens kan doen met hulle tuine, sodat mense kan geïnspireer word om hulle eie tuine aan te pak? Hoe kies hulle die plante? Dit hang alles af van die type tuin wat jy gaan bou en die type tuin wat jy gaan installeer, die area wat jy dit gaan installeer. So dit is nogal heel interessant oor watter type plante pas by watter type tuine. Jy kan nie heeltemal die twee met mekaar meng nie. Jy weet, jy moet probeer om by jou tema te hou. Een van die doelstellings van die skoutuine is om die publiek te inspireer om ook kreatief te raak met hulle tuine. Ja, nee, definitief, want ons wil baie graag hê mense moet geprikkel word sodat hulle wel meer in hulle eie tuine kan doen, want daar is so baie wat hulle kan doen. Maar as jy hom nie gaan prikkel nie, as jy nie vir die ou gaan wys, weet jy, daar is wel ietsie wat vir jou gaan werk nie, gaan hy ook maar net sit en terugsit en kyk na sy tuin en ek self harde doen nie. Ja. En dit is waaroor dit gaan. Ons wil graag die publiek inspireer. Wat sou jy sê is die trends op die oomblik in terme van tuinbou? Dit is eintlik heel interessant, want ons is besig om na 'n baie meer eetbare tuin toe te beweeg en ook baie meer mense het al hoe minder spaas in hulle tuine. So ons werk met baie meer vertikale tuine, maar jy sal sien dat deesdaas mense baie meer wat hulle eie persoonlikheid in hulle tuine inbring. Wat jy kan sien dat mense probeer nou regtig hulle stempel nie net in die huis en met hulle binnenshuise versierings en dekor aftrek nie, maar hulle doen dit wel in hulle tuine ook. So hulle eie persoonlikheid word in die tuine uitgeleef. Hoe populêr is hierdie tuine? O, geweldig. Jy kan nie glo baie mense bel ons al vroeg in die jaar of net na die vorige skou om uit te vind wanneer kom die volgende tuine uit, want mense is regtig lus om nuwe tuine te sien, om nuwe idees te sien. En dan kry ons mense van reg oor die land wat deurkom en na hierdie tuine kom kyk. Hoekom vind ons nou so ver vooruit vir dat die skoutuine gebeur? Weet jy, ons moet dit kan vooruit beplan, sodat in die tyd wat ons die tuine moet afbreek, nuwe tuine moet bou, dat alles gereed is, en dan weet ons dat dit wat ons gaan kry, gaan weer topgehalte wees. Dit wat ons gaan bou, dit wat ons aan die publiek gaan tentoonstel, gaan weer topgehalte wees. Wat is die beperkinge wat julle het op die ontwerpers? Weet jy, jou ontwerper moet eerste van alles, moet dit iemand wees wat al klaar gereken is, of mense is wat wel bekend is. Dit kan 'n nuwe persoon wees, maar dit moenie net iemand wees wat, soos die Engelsman sê, fly by night ouens ja. Wees nie. Dit moet mense wees wat wel al tuine gedoen het, en wat wel al kan bewys dat hulle goeie tuine kan doen, en natuurlik wat 'n goeie rekord het. Wat die materiale mag hulle gebruik? Want mense kan nie net plante gebruik nie, hulle kan ander goed ook inbring. So te sê enigiets. Enigiets wat buite gaan hou, enigiets wat in 'n landskapeerde tuin gaan hou, sal baie goed werk. Maar ons wil natuurlik probeer om dit nie kitsch te hê nie. Ons wil natuurlik probeer om dit regtig 'n goeie klasie, 'n goeie klastuin te hê. Ja. Is waterwyse tuine belangrik? Ook definitief. Ja, nee. Waterwys, kyk, ons is al klaar baie in 'n waterskaars land. Ja. So hoe meer waterwys jy kan wees, hoe beter. Dit sê nie noodwendig dat jy nie 'n fontein in jou tuin mag hê nie, maar jy moet 'n fontein hê wat nie baie water mors nie. So hoe minder water jou fontein mors, hoe beter waterwys gaan jou tuin wees, en hoe beter jy jou tuin kan nat maak om jou plante saam te zoneer, dat jou plante wat dieselfde hoeveelheid water nodig het, saam met mekaar geplant word ensovoorts, is baie baie belangrik in 'n tuin. So daar's baie aspekte wat jou tuin baie waterwys kan maak. Hoe duur is dit om hierdie tuine te ontwerp?
Dit hang alles af van wat se begroting jy het. Kyk, jou tuine kan baie duur wees, maar ons tuine wat ons gewoonlik ontwerp aan ons kant begin baie goedkoop en jy kry dies wat ook wel baie duur is. Maar dit hang alles af van wat jou begroting is op die einde van die dag. Regtig, dis nie ietsie wat 'n mens se prys op kan sit nie, want elke huis is anders, elke persoon is anders. Ek dink nou vroeër dink ek daaraan dat R5 is vir baie ouens baie geld en R50,000 is nou vir baie ouens 'n druppel in die emmer. So ja, nee, dit is 'n moeilike ding om te antwoord. Watter faktore, ander faktore moet die ontwerpers in ag neem wanneer hulle tuine beplan? Ons probeer altyd om kreatiwiteit, om ietsie nuuts, om ietsie innoverend in die tuin in te bring. Ons moet natuurlik kyk na die feit dat die tuine vir ten minste 'n jaar by ons gaan hou, want ons skoutuine bly daar vir 'n jaar. Daai eerste maand is natuurlik ons openingsmaand en dan is jou tuin top vorm en top gehalte, maar dan lewer die tuine in hulle self in, dan groei jou plante, hulle ontwikkel en dan moet jou tuin wel kan oorleef, hy moet kan bly. Dit is nie net 'n klomp snyblomme wat mense teen mekaar kan pak of plante wat jy in mekaar kan indruk nie. Jy weet, ons moet vir die mense kan wys dat jou tuine wel lank kan hou en lank mooi kan bly. Ja. Is dit 'n kompetisie? Ja, dit is 'n kompetisie. Ons probeer kyk wat is die tipe gehalte tuine wat daar buite is en wat is die tipe gehalte landskapeerders wat daar buite is. So ja, ons kyk natuurlik watter tuin is die beste vir die jaar, maar dis nie noodwendig altyd dat die wentuin die of die kliënte of elke ou se smaak is nie. Jy weet, elke ou het maar sy eie smaak. Baie ouens sal vir jou sê, die wentuin was nie noodwendig my smaak nie. Ek het meer gehou van die tweede of die derde plek. En wat is die kriteria vir wen? Ek dink ons baie mense wat nou sit en luister. Ja, nee, dit gaan alles van jou fynste detail. Ons begin by jou beplanning. Ons kyk na die plan self wat jy inhandig, jou beplanning of jy gehou by jou tydskedule. Ja. Wat jou plantkeuses is, wat jou plantekwaliteit is, wat jou konstruksiekwaliteit is ensovoorts, dwars deur tot en met die einde, wat jou eindresultaat is. So daar's baie, dit is nie net op die einde van die dag wat ons kyk na 'n foto of kyk na 'n tuin en sê dit is nou baie mooi nie. Jy weet, ons moet kyk of hierdie ou regtig by die reëls ook gehou het. Dis 'n groot storie. Baie dankie JJ. Baie dankie. Dit was JJ van Rensburg van Garden World.